Ek is Wilma Adamson van die Suid-Kaap Forum. Ek gesels hier met Anita Rood. Ons is by haar man Herman Rood se verjaarsdagpartytjie in Somerset West. En Anita gaan vir ons vertel hoe om nacho te eet. Op die regte of op die lekkerste manier. Anita. Ek gaan nou vir julle 'n ander manier verduidelik hoe om nachos te maak. Baie restaurante bedien dit so met suurroom en salsa en guacamole en alles oor. Dan bak hulle dit in die oond en dan sit 'n paparazzi wat hier voor jou verskyn op die tafel. Hierdie is 'n baie lekkerder manier. So nou het ons hier goeie kwaliteit nachos van Santa Ana. Net in die Kaap beskikbaar. Wat jy nou doen is, jy vat jou nacho, jy sit onder op die nacho 'n bietjie guacamole. Jy smeer hom mooi oor die nacho. So. Dan bo op die guacamole sit jy 'n bietjie salsa. Hierdie is 'n tuisgemaakte salsa. Tuisgemaakte guacamole ook. Ons maak alles tuisgemaak, so. En dan bo-oor sprinkel ons bietjie kaas. Soveel as wat jy wil. En dan sit ons dit in 'n bamboesbakkie wat ons na die tyd kan weggooi. So, heerlik, want dit is nog krakerig, dit is vars, geniet dit. Ek sê vir jou baie dankie, want dit is 'n wonderlike bygereg ook by enige braaivleis of geleentheid wat jy gaan hou vir mense. Dis waar, Wilma. Ek sê baie dankie, Anita.